Right, welkom weer so by Stroper Resies dag 2018. Ons kyk bietjie na die Klas Tucano 570 nou, Klas 6 Stroper. Hulle gaan nou in die Klas 6 met hom meeding daarso, daar kan julle agter my sien. Ons praat weer met Chris hierso. Hy gaan ons bietjie vertel die spesifikasies en al die lekker nommertjies. Chris, hoe lyk dit nou? Ja, dit gaan baie. Nee, wat rustig. Ek wil net gou baie vinnig voordat ons aangaan hierso. Ons het gestaan en gesels en een van die goed wat jy genoem het is rondom die manier wat kilowatte op stroopers basis aangedui word op die spec sheets as ek het so kan stel. Verduidelig of my vinnig die twee verskillende meganismes of wat daar is? Dat is eigenlijk meer as twee, maar die normale twee, dit is het, noem is ECR24. Want as jy 1 kilowatt daarmee meet, dan sit al die komponente op wat krag kan verbruik. Soos jou waterpomp is op, jou alternator is op, jou fan is op. So dit is hoe die machine, die engine in die machine is. Dit is eintlik die ware kilowatt wat jy kry. Maar ek sien dis nou die norm is, en meeste, en almal is nou dieselfde ding as gebruik nou die ISO meetmethode. Dan is van al die komponente nie op wanneer hulle die toets op engine is. So bijvoorbeeld daar is jy fan op, daar ook nie waterpomp op nie, en misschien ook nie altijd erop nie. So daar verskillende meetmethodes om die engine kilowatt te kry. Maar dit is soos ek net te veel sê, in die verlede was daar die partij mense op die ECR24 gewerk, en anders op ISO gewerk, so daar was eindelijk een bietjie verwarring van by die kilowatt redding. So die is as jy nou allemaal gebruik die ISO methode, so as gelijk appels nou met appels. So as die man sê, het is een 300 kilowatt machine, en ek het ook een 300 kilowatt machine, want ons meet op die selle manier. So, dan is het die selle. Dan is het al die selle. Daar is nou nie, want die ook nie gemaakt het, dat die lede het jy verhand per kilowatt betaal, en as jy op die ISO of die ECR24 meet, wat die waarde kilowatt is, is die kilowatt moet minder, maar die randwaarde bly oor. So rand per kilowatt sê eindelijk een dier machine. Ek is met nou as jy op die ISO meet, die kilowatt is bykie hoor, so jou rand per kilowatt is nou bykie in lijn met mekaar, so appels word met appels vir like deesdag. Wel, dit is goed, het is allemaal standaard gekry daar ja. So. Ok, eerste, ek wil julle net gaan wys, hierso, dit is die selle dry-out tafel wat hy op het, 8x75, groot verskil tussen hom en die kering of is maar net basis hierdie stripper plates. Hy is spring loaded, so vinniger hy stel homself op die einde van die dag om die goedjies in te kry, ja, milies in te vat daarso. In terme van jou dorsaksie, ek sien hy is ook IPS hybrid. Selle is election, net 'n kleiner weergawe. Die dromdiameter op hierdie is 450, op election was 600. Die buiten van die machine is 1580, op election 1420. Lente van die router op buiten machine is die selle, alhoewel die lente 1 router, election 2 routers. Ok, so hier is die enkel router. Enkel router wat uitvat achter. Toevallig die lente van die routers is al 4.2 meter lang. Die eerste router is net 570 en die van die Lexion, omdat dit die kleinkies is 445 as ek reg onthou. Maar hierdie eense sifkas is actually groter as die Lexion. Omdat hierdie machine wyer is die Lexion. Ja. Ek dink die Lexion is 5.1 vierkante meter sifoppervlakte en hierdie is 5.56 vierkante meter sifoppervlakte. So hy is 'n bietjie groter. Nou kom ons kyk dit gou. Ons kyk dit gou hier agter dat ons hulle daai komponent wys. Op. Graai, daar kan julle sien. Sibbe reg deur. Ja, as jy sien, het is die toestep methode wat in die Lexion is. Op die voorbereidingspan, dan val op die eerste step, waar die wind klaar voorbij kom. Ja. Dan op die tweede step, wanneer op die sibbe val, kom die wind weer by hom voorbij. En dan gaan weer toestep, en dan weer waar jy achter uitkom, jy kan jy nou sien. Enkel router achter. Enkel router wat die achter uitkom, teenoor die Lexion se dubbel router. En sê gif my termen van specificaties op hierdie stroper kilowatt wat hy het? Hier is 240 kilowatt. 240 kilowatt. So hy kom dan in die klas 6 specifiek. Kom ons kyk gif vinnig in sy cab. Ja, as jy binnen cab gesien, hy gaan bysig die selle lyk as die lek van die binnen cab. Hop. Nou daar kan julle sien, ja, selle as die Lexion, wat is printerkete hier so? Die printer waarop is op die dinge gemaakt, hier kan ek om daar kyk. Ja? Hy geef al die verskinde, soos die totale hectare, dieselverbruik, alle goeikies kan hy vir jou gee. So hy kan vir die print, my machtig, wanneer het hulle, het die Lexion het ook in? Lexion het het ook in, ja. Het die ander stroper sit in? Ek weet nie vir jou composiesie of... Ek gaan bykie kyk daar so, maar dit is, maar daar kan julle sien. So as jy nou so stroop vir iemand en hy wil nie gekarteerde dinge nie, maar wil dan tenminste weet wat sy tonne
hy geoes het en by die verskonde was, kan jy vir hom so klein printel gee, dan kan jy precies sien wat printer en een stroper, my magtig. Ja. Hoe lang is dit al in die stroper sin? So, van eindelijk die eerste leeks, want dit is sê wat meer as 20 jaar al. Eerstere, oké. Okay. Ja, en soos jy net sien, hier ook nou nie die seamers automatic in, soos ja. Die leeks aan dit, nie? So hier is ja. My, hy word manual gestel en hy... manual gestel en jy kyk na hom, ja. En hy hardloop daar so deur. So ja, en sê, baie lekker nice cap. Dit is die Klaas Tucano 570 en laat ons sien hoe hulle doen op die einde van die dag. So ons sien julle binnenkort weer. Groete!